Hartlik welkom jy. Ek weet dat jy en die ander boeisen is al lank al in gesprek daaroor. Ek wil vir jou dankie sê dat jy eindelijk die boed by mekaar geskraap het om bande te breek met die ANC. En ek glo en vertrou dat jy sal uitvind dat wanneer jy hier is, jy is eindelijk op die regte plek. En namens die kiesafdeling, ek is nog steeds die voorsitter, wil ek vir jou welkom.